Ek is Abrie Ferreira, gebore getoë in Oudtshoorn en ek het my entrepreneursloopbaan begin as op 11-jarige ouderdom toe my pa vir my 'n kettingsaagpersent gee en ek begin braaihout verkoop het in Oudtshoorn. Na my studies het ek begin boer, volstruise, tabak en groentesaad. En ek het die boerdery uitgebrei en ek kon op 28 jarige ouderdom het ek my eie plaas gekoop. En ek het eendag by 'n ou boer gesit en ons het gesels en hy het vir my gesê, "Jessie Abrie, jy kan net die eiers uitbroei wat jy kan toelê." En dit het so 'n bietjie vasgesteek in my kop. En dit het my genoop om te dink, waar is ek geposisioneer in die mark? Hoe gaan ek my risiko's versprei? En ek het gaan dink, die staat het ons gewoond gemaak aan skole, staatsskole, hospitale, polisie, TV, MultiChoice. En so begin ek toe nou my sekuriteitsbesigheid op 1 Augustus 2017 met 28 wagte en 32 alarms. Ons brei die besigheid uit oor die afgelope 7 jaar na die tuinroete toe en een van die fasette wat ons bygevoeg het, is opleiding. Dit is om te verseker dat ons 'n konstante vloei van werknemers het binne in die besigheid, as ook om vir ander sekuriteitsmaatskappye SIRA geakkrediteerde wagte te gee wat reg opgelei is sodat hulle vir hulle self 'n lewe kan maak daar buitekant in hierdie pragtige land van ons. Tans verskaf Alert Patrol sowat 1500 werksgeleenthede. Dit beteken vir ons dat ons ongeveer so vir 6000 mense kos op die tafel sit, waarop ons baie trots is. Die bemarkingsstrategie die afgelope 7 jaar was om aan alle behoeftes van sekuriteit te voldoen. Ons werk nou saam met landbou, die polisie, as ook die plaaslike gemeenskap. Ons doen nie net basiese sekuriteit nie, ons doen ook buitelug aktiwiteite, buitelug events. En ons kan met trots sê ons is betrokke by van die grootste events in die Wes-Kaap, soos die Klein Karoo Nasionale Kunstefees, die Meiringspoort Marathon waar ons 7000 mense deur die poort laat hardloop terwyl hy oop is, as ook die enigste internasionale motorresies in Suid-Afrika wat die Simola Hill Climb in Knysna is. Geen geleentheid is vir ons te groot of te klein om vir jou te hanteer. Wat is die pad vorentoe vir Alert Patrol? Ons wil graag fokus op tegnologie. Artificial intelligence, of soos ons Afrikaans dit ken, kunsmatige intelligensie. Ons is een van 3 maatskappye wat 'n toetsloopie doen met kunsmatige intelligensie in ons beheerkamers. Ons wil ook baie meer fokus op hommeltuie, drones en ook snuffelhonde, as ook kameramonitering. Ons vat hande met die plaaslike vaardigheidsskool tans in Oudtshoorn en ons wil dit baie graag baie verder uitbrei omdat dit so 'n suksesvolle projek is. En ons vat skoliere wat hulle vir ons identifiseer en ons gee vir hulle 'n diensopleiding, 'n internskapopleiding wat ons finansier sodat hulle markgereed kan wees om vir tegnisie aan die buitekant om 'n diens te kan lewer as hulle hulle internskap by ons klaar voltooi het. Ek as CEO van Alert Patrol is baie nou betrokke by die Oudtshoorn plaaslike gemeenskap. Ek is lid van die Rotariër Klub in Oudtshoorn, dis 'n internasionale diensorganisasie. En my groot doel as voorsitter by die besigheidskamer was om goeie bande te bou met die munisipaliteit. Ons was deel van 'n Lottoland projek. Ons het die hele dorp het ons gehelp en ons het ons die befondsing spandeer by die Kango Grotte, wat 'n groot bemarkingsinspuiting was vir die dorp as 'n geheel. En dit het duidelik tevore gekom met die getalle van ons plaaslike toerisme wat opgetel het na die COVID. Elke dag in 'n groeiende besigheid is 'n nuwe dag. Elke dag het nuwe uitdagings. En jong besigheidsmense of jong besighede het nie altyd die kennis van hoe om sekere situasies te hanteer of waar om hulp te kry nie. En daarom wil ek dankie sê vir die AIU. Dankie dat julle hierdie platform vir ons skep sodat ons kan in aanraking kom met mense wat al reeds hierdie paadjie gestap het. Iets wat my baie na in die hart lê in my besigheid is omring jou met die regte mense. En ek wil vir die AIU sê baie dankie dat julle vir ons die geleentheid gee sodat ons ons kan omring met die regte mense. Baie dankie.